En Petrus antwoord hom en sê: "Here, as dit U is, beveel my om op die water na U te kom." En hy sê: "Kom." Jesus gee vir Petrus 'n belofte. Hy gee vir hom 'n woord. Hy gee vir hom saad. Kom. Ek wil hê jy moet hierdie vergelyk met die woord wat ons het. Spreek met jou berg in geloof en hy sal skuif. Jy kan doen wat ek gedoen het. Kom. Petrus vat toe vir Jesus op hierdie belofte. En hy sê Petrus klim toe van die skuit af en loop op die water om na Jesus te gaan. Die woord werk. Geliefde van Jesus, besef jy dat Petrus het op die woord geloop? Die water, die see het nie skielik in 'n klip verander nie. Die water het nie skielik hard geword nie. Alles het dieselfde gebly, maar Petrus het 'n woord gehad. Kom. Hierdie woord van Jesus, dit is waarop Petrus na Jesus toe geloop het. En daai woord het hom gedra bo op die water. Ek en jy het vandag 'n woord. Praat met jou kanker in geloof en hy sal skuif. Praat met jou depressie in geloof en hy sal van jou weggaan.